Goeiedag kykers, ons is baie bly dat u weer ingeskakel is om te kyk na hierdie volgende opname van die program Godsdiens en die Koerante, wat uitsaai op die TV-stasie Homebase vanuit die Kaap. Homebase TV is 'n onafhanklike Christelike stasie. Jy kan hom kry op deur middel van 'n dekodeerder, deur middel van streaming en heel wat van sy programme, so byvoorbeeld hierdie ene is ook op YouTube beskikbaar. Hier by my het ek vir Maurits. Bernhard. Welkom Maurits. Baie dankie oom, baie dankie. Welkom dat jy weer hier so is. Bly jy kon dit maak betyds. Dis lekker om hier te wees, dankie oom. Wat het oom vandag eerste vir ons? Ja, ons het ons laas keer afgesluit en gesê ons kan kyk na hierdie klip in die bos stories, hierdie klip in die bos skrywe deur hierdie professor Anton van die Kerk. Hy skryf heel dikwels rubrieke in die burger en in die koerante, veral in die burger, en ons gewone ouens is, jy kry nou en dan 'n brief en hy kry hierso hele rubrieke en nog briewe en alles dit. En hy gooi baie keer 'n klip in die bos. Hierso ons doen by dit klip in die bos. Nou dis klip in die bos oor teologiese sake, en hy het daar vir professor Janse van Rensburg, het hy laas keer raak gegooi. Dis nou Johan Janse van Rensburg. En ons gaan kyk na professor Johan se respons op hierdie klip wat hom daar so getref het. Nou ja, die Anton van die Kerk sê, so hy skryf, hy sê die NG Kerk se algemene synode is agter die rug. Vele het die verloop en uitkoms van hierdie beraad gevrees, veral oor twee sake: die teologiese verantwoordbaarheid van selfgeslagverhoudings en die vraag of die woord nog reg gesny word. Ja, dit is nou teologiese Bybelsinterpretasie, né? In die teologiese fakulteite wat huidige geslagte predikante oplei. Ja, daar was twee hoofsake, selfgeslagverhoudings en ook of teologiese fakulteite nog die 𝗘𝗙𝗧 korrek oplei daar. In Abelspiete was die 𝐴𝐬𝐧𝐝𝐵 die vraag of die kerklike ortodoksie behoorlik gehandhaaf word die kerklike leer nog korrek gehandhaaf? Ja, dit was die groot vraag. Meer populêr geformuleer, is besluite wat daaroor geneem word skrifgetrou? Ja, dit is elke keer die vraagteken wat die mense vra. Is daardie skrifgetrou? Dan word die Bybel as kerklike gesagsbron na behore erken en eerbiedig. Ja, as jy vertrek met die Bybel, of is dit wat sê jy en wat is jou opinie en my siening ensovoorts, né? Ek wil vandag 'n klip in die bos gooi en vra: moet ons in die Christelike Kerk altyd met mekaar saamstem? Ek het dit elders soos volg geformuleer: behoort die nagestreefde ortodoksie in die kerk van groter belang te wees as 'n ortopraksie? Is dit nou om dit uit te leef, die praktiese deel daarvan? Hy beskryf dit 'n bietjie verder aan, maar die twee met ortodoksie en ortopraksie gooi nou te mekaar. Wat jy glo en wat jy uitleef, ja. Ek sien nie so verder sê. Lees ons verder, het sê, daarmee bedoel ek, behoort ons, lidmate van die kerk, vir ons meer sorge te maak oor presies wat ons almal glo, ortodoksie, eerder as oor hoe ons, soos gestimuleer deur die Bybel, behoort te leef, ortopraksie. So die een is leerstelling, een is leefwyse. Ja, ortodoksie, né, wat ons glo, en dan ortopraksie is hoe ons behoort te leef, hoe ons het toepas daar. Interessant. Baie belangrik. Verder sê hy so, my klip in die bos is geen nuwe idee nie. Dit gaan eeue terug en word aangetref in die denke van figure soos Arius en Erasmus. Terwyl die idee bekend en oud is die rede waarom dit 'n verstandige idee is, nog nie altyd na behore ingesien nie. Hierdie rede het alles te doen met die veronderstellings wat deurspeel in die kerk se manier om die Bybel te probeer lees en verstaan. Kortom, dit het alles te doen met die kerklike ortodoksie se veronderstelde hermeneutiek,
Met laasgenoemde bedoel ek die teorie van interpretasie wat deurspeel in talle kerklidmate se lees en begrip van die skrif. Dan gaan hy aan. Die eerste punt om in hierdie verband te snap, en wat deur vele glad nie gestap word nie, is dat die Bybel nie vanself spreek nie, maar geïnterpreteer moet word. Dit is glad nie vanselfsprekend nie. Nou die werklikheid is, dit is dikwels vanselfsprekend, want as jy nie daar aanvaar wat jy lees nie, dan gaan jy nergens kom nie. As elkeen dit nou nie in 'n totaal ander manier snap, dan het jy 'n probleem. En as elkeen dit totaal verskillend interpreteer, dan het jy 'n nog groter probleem daar. Soos jy moet laat binne 'n kerk hulle dit redelik dieselfde interpreteer. Anders moet jy 'n ander, en daar's baie kerke, want hulle glo verskillende dinge, hulle glo verskillende interpretasies daar, né? En dis die ding, eintlik alle kommunikasie het 'n vorm van interpretasie. Ek meen, as ek nou vir oom sê, oom lyk mooi vandag, gaan oom nou wonder, is dit oor oom se hare, is dit oor oom se klere, is dit oor oom se baard wat mooi geskeer is? Dis 'n interpretasie, deel selfs net daai bietjie kommunikasie. Of as ek byvoorbeeld nou 'n William sê, soos ek sê, daai kar lyk warm. Dis nou wat die jeug sal sê. Dan kan mens nou dink, is die kar fisies warm, of beteken dit die kar kan vinnig ry? Dit is interpretasie wat moet plaasvind. En ons kan nou nie die Bybel uitsonder van dit nie. Ja, die Bybel moet interpreteer word, maar die Heilige Gees help ons in dit. Maar daar's grense wat binne jy interpreteer. En dis die ding, die skrif interpreteer homself. Ja. Dis die ding, ons hoef nie ons menslike opinies in te gaan gooi en sê, maar nee, ek dink die skrif sê dit, en in my lewenstoepassing sê die skrif vir my dit. Dis glad nie wat daar gebeur nie. Dit is die skrif sê iets, en ons kan uit die skrif uit toepas in ons lewens. Ons kan nie ons lewe storie gebruik en dit op die skrif afdwing nie. En so ek stem saam met hom, ons die Bybel het interpretasie, maar baie keer is die Bybel vanselfsprekend. As jy die teks met teks vergelyk, as jy die een onseker is, kyk wat jy die ander tekste, en dan raak dit redelik duidelik. Vanselfsprekend, ja. Sjoe. Ek lees ons verder, hier dit sê, vergelyk byvoorbeeld moslems se leesstrategie as dit kom by die Koran. 'n paar jaar gelede besoek ek en my vrou die bekende Blou Moskee in Istanbul. Ons gids is 'n jong man wat graag gesels. Voordat ons ingaan in daardie magnifieke gebou, ag hy dit nodig om ons eers 'n paar dinge oor Islam te vertel vir beter konteks. Sy openingssin is, the first thing you must understand about Islam is that it's a very easy religion. Ek is nogals verbaas daaroor, maar hy moet voet by stuk. To be a good Muslim, you must do 5 things, only 5. Number 1, profess every day there is but only one God and his name is Allah. Number 2, pray 5 times a day, your face directed at Mecca. Number 3, give alms to the poor, or zakat. Number 4, fast through daytime during Ramadan. And number 5, do a pilgrimage to Mecca at least once in your life. Ons gids glimlag breed. You see how easy the Islam religion is. Interessant, as jy kyk na daardie dinge, is feitlik almal dinge wat jy doen. Dis werksgeoriënteerd, ja. Werksgeoriënteerd, né? Jy moet aanvaar glo in een God in, maar jy moet bid, jy moet die armes help, jy moet vas ensovoorts, Mekka toe gaan, dinge wat jy, as jy daai dinge doen, dan jy gered. En dis die ding, ek het 'n persoon in my lewe wat van Christendom omgeskakel het na die moslim geloof toe, en die persoon self het 'n probleem met hoe goed gedoen word. Hy sê baie keer word goed gedoen en hy verstaan nie die mense se motiewe nie. Hy weet nou nie, is dit uit liefde of is dit dat die persoon vir hulle self wil brownie points kry by Allah of so nie, want hulle goed is werksgeoriënteerd. Hulle glo, hoe meer ek goed doen, dit balanseer weer die skaal uit van al die slegte goed wat ek doen. So nou begin familielede ook mekaar goed doen, vir mekaar geld gee, vir mekaar help, en baie keer is die motief selfgesentreerd. Dus hoe kan ek my eie redding bewerkstellig deur hierdie dade wat ek doen? So ja, as waar het om sê, dit is baie werksgeoriënteerd. Ja, dan gaan hy aan en sê,
Ek is geen moslim nie, maar hy het my baie laat dink. Moslims lees die Koran letterlik. Elke woord in daardie heilige boek is presies en onveranderlik die heilige skrif. By Christene is dit so anders. Ons kan nie anders as om die Bybel, ook al neem ons laas genoem doe ernstig op, te moet interpreteer. Jesus en Paulus self interpreteer die Ou Testament gereeld in hul prediking. Die skynbaar eenvoudige reël, ons glo wat die Bybel sê, is alles behalwe eenvoudig. Dis miskien ook 'n bietjie oor vereenvoudigde kommentaar, want Christene moet ook die Bybel vat soos wat jy hom lees. As jy wat duidelik is, wil herinterpreteer. Elke party dinge is 'n bietjie vaag, party dinge wat jy vergelyk ensovoorts, maar ek kry al hoe meer en meer die indruk dat Christene, die moderne Christen, die postmoderne Christen, wil nie aanvaar wat daar staan nie. Alles moet jy herinterpreteer volgens jou persoonlike ding. En dit is die ander ekstreem, en dit is heeltemal verkeerd. Jy kan die Bybel neem soos wat jy hom lees. Dis die ding, ek het nou hermeneutiek as 'n vak gehad die vorige semester, en een van die groot reëls is, die Bybel moet letterlik of gelees word, soos wat die Bybel letterlik sê, dit is hoe ons dit moet verstaan, tensy daar baie duidelik aangedui word dat dit nie so is nie. En ons sien dit byvoorbeeld as ons kyk van Jesus wat praat van bokke en skape wat hy skei, kan ons duidelik in die teks daar uitmaak, hy praat eintlik van twee groepe mense. En daar kom die interpretasie deel in, maar soos ek sê, dit is baie duidelik dat daar vir ons gewys word, maar hierso is 'n simboliese, Jesus gebruik simboliek om te verduidelik, en daarom moet ons dit so interpreteer. Maar letterlik, oor die algemeen, moet ons dit letterlik interpreteer. En soos wat dit daar staan, is hoe ons dit toepas in ons lewens. Ons probeer, ek verstaan wat hy sê, is ons probeer soms ding te ingewikkeld maak, en dan vat ons 'n teks, en dan draai ons hom lelik, en dan laat ons dit ons siening ondersteun, en daarmee het ek ook 'n probleem, is dat mense dit doen. Maar soos wat hy hierso sê, is hy sê eintlik, daar is nie so iets soos absolute waarheid nie, dis amper hoe dit vir my oorkom. Ja. Onthou, hy is 'n professor in filosofie, en in filosofie glo hulle nie daar's absolute waarheid nie. Waarheid is relatief, en waarheid hang af van verskillende dinge ensovoorts. Ja, soos te veel filosofie vat jou weg van die vastigheid van die Bybel af. Ja. Dan sluit hy af, ek is daarvan oortuig dat ons heeltemal te veel tyd en energie bestee op die pogings om ortodoksie in die kerk te vind. Nou, ortodoksie is die korrekte verstaan van die skrif nie. Nou, ek weet nie, jy moet tyd en energie spandeer om die teologie in die Bybel reg te verstaan. Dit is verkeerd om te sê, daar is te veel energie daar. Ek sal veel eerder kom as ons soek na ortopraksie, na gemeenskaplike leefwyse strategie wat prakties eerder as teoreties doen wat God ons vra. Ja, daar is die balans tussen die twee. As jy net glo en wil monnik word of wat, dit is een ekstreme. As jy net vir die armes wil werk, dan moet jy vir 'n welsynsorganisasie gaan werk, né? Soos jy moet balans hier kry. En alhoewel hy vir balans pleit, weet ek nie altyd of hy soveel balans het daar nie. Een ding wat ek dink hy raak gesien het, is hy is besig om op die einde teenstrydig te praat met dit wat hy net voor dit gesê het, want hy sê hierso, ons sal veel verder kom as ons soek na ortopraksie, na 'n gemeenskaplike leefwyse en strategie wat prakties eerder as teoreties doen wat God van ons vra. My vraag is dan, hoe weet ons wat God van ons vra? En dit is die ortodoksie deel. Jy het beide nodig om hy balans te skep, want het help nie, jy probeer ortopraksie hê, of jy probeer hierdie werke doen, maar jy verstaan nie eers hoekom jy dit doen, of wat God van jou verwag nie. En om daai deel te verstaan, moet jy die skrif gaan bestudeer en interpreteer. So jy het die balans nodig van die twee, want jy kan nie geloof uitleef, as jy nie eers weet wat jy glo nie. En dis die ding, en jy kan ook nie met al hierdie kennis sit, maar jy leef dit weer nie uit nie. So dan moet hy balans wees tussen die twee. Absoluut noodzakelijk, ja.
Nou ja, hy het so 'n klip in die bos gegooi en daardie klip het wel getref. 'n Paar mense getref. En die een belangrike persoon wat het getref het hierso en wat toe gereageer het, was toe professor Janse van Rensburg. Daar is eintlik 'n hele paar professore en dominees Janse van Rensburg. Hierdie is nou Johan. En hierdie Johan Janse van Rensburg, hy was gewees, ek het hom ontmoet by die seminar so wat 6 of 8 weke gelede, wat hulle gehou het toe hulle die boek 𝐵𝐵 daar bekend gestel het, dat hy daar 'n voordrag gelewer, baie diep denker hierdie, en hy sê so, ja nee, hy is getref. Hy sê, behoudnis durf nie strijdbuil neerlê. Johan Janse van Rensburg reageer op 'n rubriek van Anton van die kerk, waarin hy gevra het of mens te veel aandag gee aan wat mense glo, pleks van hoe hulle leef. Ja. Nou sê, onder die opskrif, 'n klip in die bos oor wat ons glo, skryf professor Anton van die kerk, dat ons dit gerus kan oorweeg om 'n stryery oor die inhoud van ons geloof by te lê. Aangesien elkeen self die skrif moet interpreteer. Ja, as elkeen die skrif interpreteer soos wat hy wil, dan gaan ons 'n klomp verskillende dinge kry. Jy moet lees en probeer verstaan dat, pas op. Wel, die klip het my, wat in die bos lewe, omdat ek 'n behoudende teoloog is, alweer getref. En dit maak seer. Dis was party van die stellinge van hierdie professor van die kerk het hom daar getref. Weliswaar is die populistiese gedagte van 'n middelgrond kerk en teologie besig om veld te wen. Kyk byvoorbeeld na die onlangse onderhoud met dominee Jan Libbe, pas verkose moderator van die NG Kerk se algemene synode. Die pyn word veroorsaak omdat die wat so dink nie die gevolge daarvan deurdink het nie. Ek kry seer om die volgende redes. Nommer 1. Die gedagte dat elkeen self die skrif moet interpreteer, val presies binne die kader van die postmoderne filosofie. Uitdrukkings soos die dood van die outeur en daar is niks buite die teks nie, lei tot die beginsels van dekonstruksie en 'n veelheid van standpunte. So disintegreer die beginsel van waarhede wat vir almal geld, the collapse of unity. Die onafwendbare gevolg van so 'n postmoderne benadering tot die geloof is dat die skrif niks anders word as die stimulering van elkeen se eie begrip van wat hy of sy lees nie. Die leser is die enigste interpreteerder. Dit die soort geloof wat ons nodig het in 'n tyd waarin alles relatief word. Inderdaad, dan het ons nie meer religie en godsdiens nodig nie. Ja, soos met hierdie postmoderne benadering, elkeen volg hulle eie kop, elkeen volg hulle eie ding, elkeen volg hulle eie sning. Wat jy dink is reg ensovoorts, nee, dit is die postmoderne uitsig daar. Jou waarheid is jou waarheid, my waarheid is my waarheid, dat is geen vaste waarheid nie. Ja, dan gaan hy aan, punt 2 so, hoekom hy sekerheid. Ek verstaan nie hoe 'n kerk kan bestaan as elkeen die inhoud van ortodoksie en ortopraksie na willekeur kan bepaal nie. Ja, jy kan nie net jou eie interpretasie, jou eie denke is die baas van alles te nie. Hoe op aarde moet daar dan gepreek, gesing en gebid word? Gesamentlike aanbidding sal tot nog meer stry en baklei lei as wat tans oor selfde geslagverhoudings aan die orde is. Juist daarom het die opstellers van die Nederlandse geloofsbelijdenis reeds in artikel 1 geskryf, ons glo almal. Ja, ons glo almal op dieselfde basis. Almal wat 'n bepaalde gereformeerde begrip van die skrif aanvaar, glo gesamentlik op dieselfde manier. Wie tot hierdie kerk wil behoort, moet aanvaar wat hier geleer word. En hy word geleer daar. Weliswaar is nie almal gereformeerd in belydenis nie. Tog geld dieselfde beginsel vir baptiste, Rooms-Katolieke en moslims.
Sal enige van hierdie geloofsgroepe ooit aanvaar dat daar 'n gesamentlike ooreenkoms geloofsoortuigings deur individue of drukgroepe afgewyk word? Waarom word dit dan van beswaardes verwag om die geloofsoortuigings af te lê wat in die grondwet van hierdie kerk, die NG Kerk, Kerkorde artikel 1, uitgestippel word? Ja, jy kan nie bestaan as elkeen sy eie ding glo nie, dan is daar sulke kerke groei nie. Ek het gelees daar in Christianity Today, daar die berigte daar, hoe navorsing hoe meer liberaal die kerk is, hoe onsekerder hulle is wat hulle in glo, hoe meer daal die getalle. Kerke wat weet wat hulle glo, reg of verkeerd, maar staan vir iets. Hulle is die kerk wat groei daar. Dis die ding, ek het ook 'n ding gesien oor dit een keer, waar kerke begin koffiehoeke inbring, en hulle begin goed verkoop by die kerk, en hulle sit disco-ligte en allerhande goed in, en hulle idee is dat dit mense gaan trek. Maar die statistieke wys juis die teenoorgestelde. Dis juis wanneer kerke vasstaan in wat hulle glo, dat dit mense na die kerk toe trek. En die ander goeters is eintlik besig om party mense weg te skrik van die kerk, of meer as wat dit mense trek na die kerk toe. So is waar om sê, dit is die fundament, en dat ons waarheid op die waarheid staan, dit is wat mense na die kerk toe bring, en dit is wat Christus self gesê het. Hy het gesê, as ons hom oplig, gaan hy mense na hom toe trek. Wanneer hy opgelig is, gaan mense na hom toe getrek word. So wanneer ons werklik vir Christus verteenwoordig en uitleef en preek, dan gaan dit mense na hom toe trek. Nie koffie of 'n band of disco-ligte of sulke goed nie, die waarheid en die Bybel. En dis wat mense eintlik wil hê. So ja, nee, dis interessant. Ja, as jy begin wil kompeteer met die wêreld daar buite met jou musiek en dinge, jy gaan altyd tweede bes daarvan afkom. En die mense gaan dan vir beter soek en meer beweeg na die rockkonserte, al daai tipe dinge. Soos mens moet pas op en weet, wat is jy? Is jy 'n kerk, of wil jy 'n show word, of 'n wat ook al? Ja, fyn. Punt nommer 3 sê hy so, oor hoekom hy seer kry. Sê hy, vir mense wat hul eie oortuigings daarop wil nahou, en nie die vasgestelde beginsels van geloof in 'n bepaalde kerk wil aanvaar nie, is die logiese weg om uit daardie kerkverband te tree en by 'n geloofsgroep aan te sluit wat die waardes van die betrokke individu deel. Wat tans gebeur is dat vrysinnige kerkleiers stelselmatig die kerk transformeer om dit te laat wees wat dit nie is nie. Hoe kan 'n kerk as gereformeerde kerk of NG Kerk bekend staan terwyl elke beginsel wat aan daardie kerk gereformeerde identiteit moet gee, verander word? In die diskoerse wat vandag wêreldwyd in die meeste Christelike kerke heers, word van behoudendes verwag om die strydbyl neer te lê en verandering te aanvaar, terwyl die vrysinnige kerkleiers rustig voortgaan om die identiteit en karakter van die kerke te verander. Het 'n eenvoudige gelowige dan nie ook die reg om seer te kry nie? Ja, die eenvoudige gewone gelowige kry seer deur die mense wat postmoderne sninge het. Ja nee, dis jou opinie, maar my opinie is dit, en ek gaan my opinie volg daarso, want die Bybel sê maak nie saak nie. Ja, nee, baie dankie vir hierdie professor Johansen van Rensburg, wat nou opstaan en hierdie situasie daar reg bespreek daar. Nou, ek het ook 'n opvolg ene, wat deur Anton van die Kerk nou weer geskryf is, en sy titel is Die waarheid het 'n manier om seer te maak. En hy sê hierso, dit spyt my dat die klip in die bos wat ek in die rubriek die 7de van November gelanseer het, blykbaar vir prof Johan Jansen van Rensburg, eina, 'n klip het my getref, seer gemaak het. Terwyl ons dan nou idiomaties probeer praat, kan ek slegs antwoord dat die waarheid wel 'n manier het om seer te maak. Een manier om daardie seerkry te verlig is om dit te vermy om gespreksgenote woorde in die mond te lê. Ek het in geen stadium naaste by beweer dat ek dit bepleit of selfs net voorstel dat elke individu die Bybel kan interpreteer soos hy of sy wil nie.
Die beskuldiging dat ek 'n postmodernis is daarby doodgewoon lagwekkend. Ja, maar wag 'n bietjie, né? Ons moes nou sy brief daar interpreteer, Dis wat ek wou sê. sy berig. Ons het hom dieselfde interpreteer as Prof Johan en dis nou weer die ding wat ek nou van gepraat het. Elke kommunikasie het 'n vorm van interpretasie. So hy sê nou hoe hy homself uitgebeeld het, is eintlik nie wat hy werklik glo nie, of hoe ons hom interpreteer ook het, is nou nie werklik wat hy gesê het nie. Maar ons het presies dieselfde gesê as wat Prof Johan gesê het voorheen. Ja, en hy het al die postmoderne beginsels daar gepropageer. Soos om te sê sy postmoderne onderrok steek uit, kan 'n mens daar so sê, baie duidelik. Ja. Hy sal dit nou ontken, want hy sien dit nou nie raak nie, maar dit is 'n feit daarso. Dan gaan hy aan, natuurlik het elke betekenisvolle teks, soos in die Bybel, 'n tradisieproses waarmee verstandige Bybellesers deeglik rekening moet hou. Dit leer goeie hermeneutiek ons. Nou kom hy met 'n bietjie van 'n ander storieetjie, né? Die teenvraag aan Janse van Rensburg is: bepleit u jou werklik in hierdie dag en datum die idee dat die ware Christelike kerk een onfeilbare lesing van die Bybel het en dat kerkvergaderings veral geroepe is om daardie een interpretasie ten alle koste te beskerm en op lidmate af te dwing? Ja, nou daar's baie plekke in die Bybel waar een interpretasie noodsaaklik is. Christus, wie was hy? Was hy God gewees? Is hy daar gebore uit 'n maagdelike geboorte? Het hy gesterwe? Het hy opgestaan, opgevaar na die hemel? Elk van daai dinge moet daar een interpretasie wees of jy het probleme. Soos die een interpretasie is basies daar. Ja. Verder sê hy, my punt was bloot dat as ons eerlik na die geskiedenis van Bybelinterpretasie kyk, dan sien ons 'n magdom van interpretasietradisies wat nie minder nie, maar eerder meer word. Hoe meer verbete ons soek na ortodoksie, dit is dogma ooreenstemming, hoe meer kerke en interpretasies spring soos paddastoele voor ons op. Maar hoekom? Want die mense wil nie aanvaar wat daar staan nie. Hulle wil hulle eie ding doen in botsing met wat daar staan. Maar stig hulle 'n groep wat nou hulle eie verkeerde dinge daar het. Soos daar is ook nie 'n korrekte aantekening wat hy daar maak nie. En die ding is, ons het laasweek, as ek 'n voorbeeld kan vat van laasweek, is ons het gekyk na, is dit die duiwel se skuld dat ons sonde doen en so, en ek dink dit kan so maklik gebeur, hoe kerke breek is, iemand kan in die kerk glo, nee, maar dis die duiwel se skuld dat ek sonde doen, en dan preek die dominee, nee, maar jy moet verantwoordelikheid vat vir jou sonde. Dan, wat gebeur is, daai ou breek weg en hy gaan vorm sy eie kerk, en hy preek nou, die duiwel is die oorsaak vir die sonde. Ja, want hy hou nie wat gepreek word. Dis die ding, ja. Dit is een groot derde, ja, ai. Ja, nou verder sê dit hierso. Natuurlik bepleit ek nie die einde van die geïnstitueerde kerk wat vergader om 'n minimum belydenis nie. My punt was bloot dat daardie minimum konsensus al hoe kleiner word. Dekades gelede reeds was die enigste konsensusformulering waaroor lidkerke van die Wêreldraad van Kerke kon ooreenstem die eenvoudige belydenis: Jesus is die Here. Niks meer nie. My pleidooi is dat ons onsself minder sorge moet maak met die ewige soeke na ortodoksie en die verskeurdheid van die kerk wat daarmee saamgroei. My voorstel is eenvoudig. Kom ons soek eerder na ortopraksie. Daarmee bedoel ek die strewe om saam te stem oor en te arbei in die uitvoering van die liefde, om te vra wat kan ons as Christene saam doen om die wêreld 'n beter plek te maak, eerder as 'n waarskynlik vrugtelose benepenheid met dit waaroor ons intellektueel moet saamstem. Ja, maar ek sê is eintlik 'n gevaarlike ding. Kyk hierdie Wêreldraad van Kerke. As die enigste ding is waar hulle kan saamstem, Jesus is die Here,
dan het hulle 'n probleem. Dan kan jy 1000 totale ander bykomstighede byvoeg daar. Ja, dit is baie belangrik. Jesus is die Here, dit is 'n vertrekpunt daar. Maar hoe en wat en waar en wanneer en al daai dinge moet jy ook korrek verstaan daarso. En wie is Jesus? Van wat sê Jesus praat hulle? En van is waar dit Jesus kom van die Bybel? Ja. En waarheen is hy? Uit wie is hy gebore? Ja. En kom hy weer? Of wat of hoe? Dis die ding, ja. Soos daar's heel wat meer daar. So jy kan nie net by daardie eenvoudige belydenis van 4 woorde bly staan nie. Daar's baie meer wat jy moet korrek verstaan as net daardie 4 woorde. Dan gaan hy aan die som en hy eindig af. Hy sê, wanneer ortodoksie op die wyse al hoe meer vervang word deur ortopraksie, dien ons die eenheid van die kerk veel beter as wanneer nog 'n groepie lidmate wat die waarheid gesien het, hulle nog eens op hul eie gaan soek, soveel keer in die verlede, en wat tans opnuut dreig in die NG Kerk. Ja, dit is nie net 'n kwessie van die waarheid sien nie, dis ook sien wanneer ander die waarheid verlaat en van die waarheid afdwaal. Wegskuif, soos baie duidelik sien. Dit is wat gebeur met die doeleerdes en die res, die dwalendes daar. Die doeleerdes sien, maar daardie dwalendes dwaal. En die dwalendes sien, laat hulle nie dwaal nie, want hulle totaal postmoderne ding daar. Ja, nou ja. So. Dit is belangrike punte daarin. Nou hierso, 'n brief geskrywe. Sulke mense leef in 'n gekke paradys. Dis nou 'n ander woord vir 'n postmoderne sning, né? Geskryf deur Louis Smith in die Strand. Ja, maar ek ken hierdie Louis Smith. Wat is dit? In die Strand, ja. Ek het hom leer ken in die middel van die Koerante en ons het so geskryf in die Koerante en eendag bel hy my. Hy sê hy wil my kom sien, dat as hy my brief lees, wil hy weet wie is ek, hoe lyk ek. Toe kom besoek hy my, ons lang lekker gesels daar gehad, en hy het 'n goeie vriend van my geword, soos hierdie Louis Smith. Hy is daar van die NG Kerk, moeder gemeente van die Strand daar, en ek dink hy is hoof van hulle leer en aktuele sake. En hy is baie aktief om te probeer hou by die korrekte ortodoksie, die korrekte leer. Want as jy afdwaal daar, dan kan 'n klomp wurms inkruip daar so. So hy is baie sterk vasdag hierso. Dan sê, sy kommentaar na aanleiding van professor Johan Jansen van Rensburg artikel bevat 'n paar aanvegbare stellings. Ja, daar stem ek heeltemal met hom saam. Onder meer, ontken hy dat hy 'n postmodernis is, hoewel baie van sy menings die teendeel bewys, presies wat ons daar gesê het. Ja, hy sê, is nie maar wat hy wel sê, bewyse is. Postmoderne denkers veronderstel dat die Bybel nie die onfeilbare en ewige woorde van God bevat nie, maar wel net menings van mense oor God, en dat dit daarom aangepas moet word volgens die lewensbeskouing van moderne mense, met ons moderne insig, die moderne wetenskap. Ja. Verder sê hy, sulke mense is gemaklik daarmee dat die NG Kerk 'n rymhuis is, wat verskillende interpretasies van die Bybeltekste aanvaarbaar vind, en daarom bepleit hulle dat ortopraksie verkies moet word bo ortodoksie. Kortom beteken dit dat wat in die samelewing of in praktyk aanvaarbaar is binne die breë raamwerk van liefde, voorkeur moet kry bo die lering van die Bybel, ortodoksie, wat reeds duisende jare anders daaroor praat. Vir getroue volgelinge van Christus is die Bybel die onfeilbare woord van God vir tyd en ewigheid. Die waarheid vind ons in die Bybel. Daaroor hoef ons nie in onsekerheid te leef nie. Die Bybel leer ons dat ons God bo alles moet lief hê en daarnaas ons medemens soos onsself. Die liefde is belangrik, maar gehoorsaamheid aan God veel meer. Enigeen wat soos van die kerk glo, dat om te arbei in die uitvoering van die liefde sonder om getrou te wees aan die volledige woord van God, ortodoksie, die wêreld 'n beter plek sal maak. Leef in 'n gekke paradys. God regeer, nie mense nie.
Ja, belangrike brief. Baie dankie aan Louis Smith, laat hy daardie so mooi uitlig, né? Laat ons die volledige woord van God daar moet aanvaar en dit korrek verstaan. Ja, anders gaan jy in 'n gekke paradys beland. Nou, iemand het toe geantwoord op, en hy het hier geskryf, het is nou Mieke Reyneke van Stellenbosch, en die titel hier is, Ek in 'n gekke paradys, nog nooit. En hy skryf hier en sê, Louis Smith maak self 'n onvegbare stelling as hy sê die Bybel is die onfeilbare woorde van God. Glo hy werklik dat 'n boek wat so vol dubbelsinnighede, teenstrydighede en selfs absurditeite is, deur 'n alwyse, alwetende en volmaakte God geskryf is? Uit hierdie boek het daar nou al wêreldwyd ongeveer 45.000 Christelike denominasies voortgespruit en Prof Anton van die kerk probeer seker maar net keer dat daar nie binnekort nog een bykom nie. Al die verskillende Bybels en verskillende vertalings bevat duidelik die woorde van feilbare mense oor hul God en nie andersom nie. Hoe gouer Christene hierdie feit aanvaar, hoe gouer sal daar dalk minder geskille en denominasies wees. Dis nou baie interessant. Jy weet, hierdie Mike Reyneke, hy het my ook kom besoek by my huis. En ons het ook mekaar leer ken deur die Koerante. En hy het 'n boek geskrywe, ek kan nou nie die boek se naam onthou nie, maar direk teen die Bybel, soos wat hy hierso is. Nou, hy het baie van sy sieninge gekry uit die evolusieleer uit. En hy is baie beïnvloed deur van die evolutioniste, waar, jy weet, die mens het maar self ontwikkel daar, en God is nie die skepper nie, en kyk wat hy so sê, nie, die Bybel is vol dubbelsinnighede, teenstrydighede en selfs absurditeite. Nou as jy nie die Bybel redelik korrek verstaan nie, dan sê jy dit daar. Maar die Bybel is nie vol teenstrydighede nie, behalwe as jy dit verkeerd verstaan, behalwe as jy ortodoksie verkeerd is. En die Bybel is ook nie daar vol dubbelsinnighede nie. As jy dit vergelyk met ander tekste, dan kry jy duidelikheid uit. En is ook nie vol absurditeite nie. Soos wat 'n ongelowige absurd is vir 'n gelowige baie keer heeltemal korrek daar. Soos hy skryf hierdie vanuit die oogpunt van 'n ongelowige. Die gelowige glo God het mense geïnspireer. En hulle het geskrywe die gedagtes van God, nie noodwendig altyd woord vir woord nie. Die 10 gebooie het God self gesê met sy vinger, dis nou woord vir woord daar. Maar hy het hulle direk beïndruk, sodat wat hulle skryf, glo jy, is onfeilbaar daar. So dit is nou maar net weer die totaal ander siening. Ek dink 'n mooi manier om dit op te som is dat ons kan sê, die Bybel is in harmonie. Die Bybel is in harmonie met homself, hy is nie teenstrydig nie, en hy kan homself verklaar, en verduidelik deur ander dele in die teks. En moeilike dele wat moeilik verstaan word, kan weer verstaan word deur na ander tekste te gaan kyk wat baie duideliker is oor dieselfde onderwerp. En ek dink die een ding wat ek hier kan uitlig is, hy sê aan die einde, hoe gouer Christene hierdie feit aanvaar, hoe gouer sal daar dalk minder geskille en denominasies wees, en ek nooi vir Mike Reyneke uit om te gaan kyk, maar wat is werklik die feite oor hierdie saak? Wat sê dit? Sure. Nou daai Louis Smith ken ek, hy het toe vir my gestuur 'n WhatsApp daar, waar hy 'n bietjie kommentaar lewer, eintlik vanoggend, ons dag van opnames het my hierdie WhatsApp gestuur. Hy sê, Mike Reyneke sê ek maak self 'n onvegbare stelling as ek die Bybel as God se onfeilbare woord beskou. En dan raak hy daarmee saam 'n klomp nonsens kwyt. Hy verklaar verder dat Christene hierdie feit moet aanvaar dat die Bybel nie God se woord is nie, omdat dit so baie teenstrydighede bevat. Is dit nie maar die probleem in die kerk van ons tyd nie? Hoeveel predikante preek vandag met hierdie uitgangspunt dat die Bybel God se woord is? Ja, hulle preek, dis woorde oor God, verskillende mense se verskillende opinies en sieninge daar,
en nou kan jy ook maar 'n opinie en 'n siening hê daar. Baie min preek nog met die uitgangspunt, die Bybel is God se woord soos geskryf deur mense wat geïnspireerd is deur hom daar. Ek kan met dankbaarheid verklaar dat in die strandgemeente, dis nou Strand NG gemeente, hierdie waarheid herhaaldelik beklemtoon word. Ja, ek ken die dominee daar, dominee Frikkie van die kerk, né? Hy was voor 'n sendling en sendlinge bepaal hulle by die woord van God en baie min van hulle het in hierdie postmodernisme vasgeval, want hulle moes werk met die werklikheid van mense bekeer en onbekendes bekeer daar. Ja, dankie Lou Smith, ek stem baie met jou saam. Ja, nou om oor te gaan na nog 'n skrywe van professor Anton van die kerk hierso, oor 'n bietjie van 'n ander onderwerp, en hiervoor het 'n hele paar mense hom ook aangevat. En hierso gaan ons nou 'n bietjie oor na die Midde-Ooste, oorlog in Palestina daar, en hierso sê hy, en hier skryf hy, sê, Benjamin Netanyahu het dit verklaar as 'n stryd tot die dood toe. Geen ander uitkoms as die totale uitwissing van die Palestynse volk sal Israel tevrede stel nie. Nou, dis eintlik volksmoord. Soos volgens hom bepleit Benjamin Netanyahu volksmoord teen die Palestynë. Nou, dit is, ek het hom hoor praat dit oor TV en is nie wat hy gesê het nie. Die uitwissing van Hamas as 'n terreurgroep. Hulle moet uitgewis word uit Palestina uit, want hulle hele lese is om Israel te vernietig. Hulle moet verwyder word daar. Soos hy quoteer, hy haal aan. En sy interpretasie is verkeerd. Ja. Nie net sy interpretasie nie, sy ortopraksie ook. Ortopraksie ook. Ja. Sy direk lees en hoor, dit is nie net interpretasie nie, die feite. Die feite verdraai hy en sien hy dit nie raak nie. Ja. Dan sê sy, hy gaan aan hierso, so terselfdertyd moet ons daagliks verneem van die destruktiewe aanvalle op Israel, wat die Palestynë dan ontken ensovoorts. En dan praat hy van 'n evangelie van haat daar. Ja, soos ons gesê het al, daar's 'n baie komplekse situasie hierdie. Godsdiens, politiek, ras, geskiedenis ensovoorts. So. Ek het 'n stukkie hierso wat deur Leon in Kaapstad geskryf is en die titel is Elke woord en feit maak hier saak. En is op antwoord op Prof van Niekerk se geskrifte daar en hy sê so, Anton van Niekerk, 'n professor in filosofie, behoort beter as enigeen van ons leuke te weet dat elke woord wat uit sy mond en nog meer uit sy pen kom, saak maak en daarom sorgvuldig geweeg moet word en feitelik korrek moet wees. Wanneer 'n mens 'n mening wil lig en daar is feitefoute in jou argument, word jou mening niks meer nie as die klank van leë blikke en geraas. Van Niekerk skryf in sy rubriek Benjamin Netanyahu het dit verklaar as 'n stryd tot die dood toe, geen ander uitkoms as die totale uitwissing van die Palestynse volk sal Israel tevrede stel nie. Dis gewoon nie waar nie. Netanyahu het na Hamas verwys en Hamas is beslis nie die Palestynse volk nie. Ja, soos ander mense lees en hoor het totaal verskillend daar. Dis nou nog 'n skrywer, né? Waarheid ekonomies oorgedra. Dis nou Henny Skots van die Strand. Het hy ook by ons huis kom kuier al? Nee, nog nie. Ek moet hom eintlik opsoek. Jy weet, voorheen kon jy in die telefoonboek kyk en mense se name kry en hulle bel. Maar met selfone is dit nie meer so maklik nie. Maar ek het baie keer as mense skrywe, kyk ek op in die foonboek, as hulle sê, Henny Skots Woester, soek ek in die foonboek op, Henny Skots en Woester, en ek bel hom, praat met hom. Ek het nog van die ou foonboeke, ek hou hulle vir ingeval, hulle nommers nog daar is. En as hulle nie getrek het nie, en so. Getrek het nie, en so voort, ja. Dus, maar vandag kan jy ingaan op die internet, en daar kyk Henny Skots, maar natuurlik daar is 'n hele paar van, en nie almal van die mense is op die internet, of op Facebook, of wat ook al nie, so dit is nie altyd so maklik nie.
Dan sê so, vir 'n gerekende akademikus en 'n boekskrywer gaan professor Anton van die Kerk daarom baie ekonomies met die waarheid om in, sal ons sonder haar kan leef. Hy noem Hamas glad nie by die naam nie. Ja, ek wonder of hy weet van Hamas, né? Daardie terreurorganisasie wat as uitsluitlike doel het die totale vernietiging van Israel en glad nie belangstel in 'n twee-staat-oplossing nie. Dat Israel se oorlog teen Hamas is, nie teen die Palestynse volk nie, verswyg hy gerieflikheidshalwe. Dan verklaar hy met groot stelligheid dat slegs die totale uitwissing van die Palestynse volk Israel tevrede sal stel. Dis 'n infame onwaarheid. Israel het dit tog baie duidelik gestel dat sy oorlog net teen Hamas is. Daardie organisasie wat sy tonnels onder hospitale grawe en nie omgee dat vroue en kinders as skulde dien nie. Van die kerk behoort hom te skaam om sy hele betoog te bou op vals en verdraaide aantuigings, net soos sy tirade oor mense wat na die Wes-Kaap migreer. Is dit die groot trek en treurad? Wel, ek bly dat ander mense se ortodoksie is beter as professor Anton van die Kerk sing hulle wat hulle lees en hoor hulle direk korrek opneem en glo. Ja, baie. Volgende enetjie wat ek vir ons het, sy titel is Religion, the Elephant in the Room in Conflict. En het sê so, Now that the great anti-Israel protest is a thing of the past, we are left more bewildered than before since no solution to the conflict is forthcoming. Article 7 of the Hamas Covenant of 1988 has the following to say, The day of judgment will not come about until Muslims fight Jews and kill them. Article 13 rejects any compromise or peace until Israel is destroyed. Good heavens, this is a perfect recipe for everlasting conflict. Shame on Hamas. After centuries of suffering, the Jews deserve a piece of land that they can call their own. Small, dry, arid, and without oil, the history of the Jews regarding what is now called Israel dates back 4,000 years. En is duidelik hoe jy so die Hamas groep se mikdoel hier so, hulle sê voor die groot dag van oordeel gaan kom, is hulle moet al die Jode uitwis. En ek dink dit is ook hoekom Netanyahu gesê het, maar as ons moet van hulle ontslaan raak, want hulle gaan nie van gedagte verander nie. Ja. Dit is hulle ortodoksie. En hulle is 'n terroristische organisasie. As jy nou ontslaan raak van hulle nie, van hierdie islamitiese groep nie, gaan jy nooit vrede hê nie. Ja, interessant. Nou ja, ek het hier so 'n interessante stuk gekry wat spesifiek sê wat Hamas glo. En dit kom daar uit die Gatestone Institute uit. Baie goeie stuk, né? Hamas, genocidal hatred and jihad against all unbelievers. En unbelievers is alle nie-moslims. Dis ons ook. Ons ook, ja. Ons ook. Nou gaan hulle aan hierso, en nou sê hulle, en nou skryf hulle sê, on October 7, the terrorist group Hamas initiated deadly attacks against Israel. Hamas terrorists invaded Israel near the Gaza Strip. They murdered hundreds of civilians, took hostages, including children and the elderly, beheaded babies, burned people alive, shot children in front of their parents, shot parents in front of their children, and fired thousands of rockets and missiles into a country smaller than New Jersey. Roughly 22,000 kilometers. As of this writing, Hamas has killed more than 1,400 people in Israel since October 7, wounded more than 4,200, and abducted 199 hostages who were taken to unknown locations in Gaza. Hundreds remain missing. Hamas, a jihadist organization, has a charter, dis hulle vertrekpunt, hulle ortodoksie, that calls for the obliteration of Israel and the extermination of the Jewish people. The US, EU, and many other countries have designated Hamas a terrorist organization. Soos
jy moet weet wat is Hamas en wat hulle daar glo. Hamas governs Gaza, where it forcibly expelled the marginally less extremist Palestine Liberation Organization in 2007. Since Israel's unconditional withdrawal in 2005 from Gaza, where Jews had resided for millennia, Israel has suffered significant violence and terrorism by Palestinian Arabs. Less than 2 years after the Israeli withdrawal, Hamas in 2007 violently seized control of the Gaza Strip, at times tossing PLO members from the top floors of high buildings. Even though there are now no Jews left in the Gaza Strip, that is not enough for Hamas. Backed by Iran, Turkey and Qatar, Hamas is now the main organization perpetrating terrorist attacks on civilian targets throughout Israel. On October 7, Hamas breached Israel's security barrier at the Gaza border with explosives and bulldozers, and thousands of Hamas terrorists poured into Israel, launching a massive war. Hamas's aggression against Israel is not a squabble over land or settlements. To Hamas and many Palestinians, the whole of Israel is one big settlement that needs to be ripped out by the roots and eradicated. Hamas's attacks against Israelis are simply an expression of genocidal hate and violent jihad towards the Jewish people. Dr. Meir Litvak, a senior lecturer at Tel Aviv University's Department of Middle Eastern and African History, noted, in many of its publications, Hamas employed harsh, derogatory descriptions of the Jews, often taken from the Quran, such as bloodsuckers, brothers of apes, killers of the prophets, human pigs and warmongers, the descendants of treachery and deceit, butchers. They are a cancer expanding in the land of Palestine, threatening the entire Islamic world. They are spreading corruption in the land of Islam. Deceit and usury are stamped in their nature, and they are all thieves, monopolists and usurers. Ja, die groot debat is, wat in die Koerant ook voorkom, is Hamas 'n terroriste organisasie, ja of nee? Dis die groot ding. As jy sê nee, dan ondersteun jy hulle. As jy sê ja, so wat baie van die lande Amerika en Europa sê, dan moet jy weet wat hulle verstaan, wat hulle glo. En hierdie brug gee nou 'n oorsig van wat hulle glo en waar dit vandaan kom. Dan gaan hy aan hierso. Almost every issue of the Hamas organ, Philistine al-Muslims, dis nou hulle blad, wat hulle skrywe, contains articles enumerating the evil deeds and character of the Jews based on analysis and exegesis of specific surahs or chapters from the Quran. Soos hulle baseer hulle haat, hulle oorlog op die Koran, dit maak hulle baie gevaarlike dinge. As jy godsdiens en politiek en sulke dinge meng, dan kom daar moeilikheid. The perception of the conflict as religious one brings Hamas to advocate jihad, a holy war, as the only way to combat the Jews. Meanwhile, the Palestinian Arab leadership has rejected offers for a Palestinian state at least 6 times in the past 90 years, without so much as a counter-offer. In 1937, 1947, 1967, 2000, 2008, and in 2020. All the offers were made by or accepted by the Jews. Many Palestinians do not really want a state at all. They just want to destroy Israel. En hier is 'n verskriklike belangrike punt, dat daar is herhaaldelik formele voorstelle gemaak met die bemiddeling van ander lande vir 'n twee-party-staat. Maar elke keer is die Palestyn wat sê nee, onaanvaarbaar. En nou sit hulle met niks, nou sit hulle net met die oorlog daar, in die lande wat hulle is daar, waar daar geen vrede is nie, The United Nations in 1947 proposed a plan
to partition the western part of the territory of the British Mandate for Palestine into two sections, an independent Jewish state and an independent Arab state. While Jewish leaders accepted the plans, Arab leaders vehemently opposed it. The day that Israel declared its independence, May 15, 1948, 5 Arab countries invaded it to try to kill it at its birth: Egypt, Jordan, Lebanon, Syria, and Iraq. The reason for the current Palestinian Arab statelessness is their own political leaders who have rejected all these offers and instead chosen war and terrorism over peaceful coexistence. 75 years after the establishment of the State of Israel, Muslim fanatics still hope to destroy it. The Center of the Study of Political Islam International notes, regardless of the name of the group Hamas, Boko Haram, Islamic Jihad, Islamic State, etc., the source of their ideas, including Jew hatred, and the manual for their actions is always the same and has been for the last 1400 years. The primary Islamic doctrine taken from the Quran, the Hadith, which is Muhammad's traditions, and the Sirah, Muhammad's biography. Ja, soos en dit is wat dit problematisch maak. Al hierdie extremiste groepe kry al hulle motivering uit die Koran uit. Dan sê hulle, here a few examples from these texts. Dan haal hulle uit daar so, né? Fight those who do not believe in Allah or in the last day, and who do not consider unlawful what Allah and His Messenger have made unlawful, and who do not adopt the religion of truth from those who are given the scripture. Fight until they give the jihad willingly while they are humbled. Soos veg met al die ongelowiges, al die infidels wat ons is daarso, tot die einde toe. Verily, those who disbelieved in the religion of Islam, the Quran, and Prophet Muhammad, from among the people of the scripture, Jews and Christians, and al-mushrikun, will abide in the fire of hell. They are the worst of creatures. Ja, soos al die infidels, al die ongelowiges, al die nie-moslims, en dit is ons daar, so ons gaan allemaal direk hel toe. Dat is geen hoop vir hulle nie. Dan gaan hy aan. Remember when your Lord inspired the angels, I will cast terror in the hearts of those who disbelieve. Therefore strike off their heads and strike off every fingertip of them. Koran 8 vers 12 daarso. Soos al die vreselike optreders kry hulle direk uit die Koran het as instruksie, soos daar is iets drasties verkeerd met so godsdiens. Islamists across the world do not even hide their jihadist aspirations, which in their view are divinely sanctioned. According to Robert Spencer, one survivor of a Muslim rape gang in the UK said that her rapists would quote Quran to her and believes their actions justified by Islam. Jy sien, dit is die verskriklike gevaar, as jy glo, jou God, of godsdiens, of die geestelike boek is instruksies, doen hierdie verskriklike verkeerde dinge, en jy glo dit, en jy gaan doen dit, ek kan nie in sulke, ek is nog elke keer verstom in die moslim godsdienst en wat daar staan, en dan kan jy verstaan hulle optredes, want hulle kom daar die instruksie kry hulle uit die Koran uit. Dis die ding nou weer, ons het vroeger gelees van Prof. Anton van die kerk wat gesê, die moslim geloof is so eenvoudig en net hierdie 5 stappe en maar die Christene is so deur mekaar as gevolg van die interpretasieverskille, maar ons sien duidelik hier, hulle sit met dieselfde probleem, is verskillende groepe interpreteer die ding verskillend. So tegnies sit hulle met klomp denominasies in die moslim geloof ook, hulle het nou net nie 'n titel vir dit nie, maar ons sien as meeste moslems rondgehardloop het en getrou was aan hierdie, sou daar net moslems in hierdie wêreld oorgewees het, al die res van die mense sou eintlik moes nou al vermoor gewees het. Ja, hulle die Shia en die Sunni, 2 groot groepe, en dan hulle al hierdie splintergroepe,
En ek het een keer interessant 'n moslim hoor praat in die Kaap van 'n verantwoordelike moslim toe sê, die probleem met die moslims is, hulle het nie 'n sentrale koördinerende persoon nie, soos 'n paus, of soos 'n beheerliggaam, of soos 'n synode, in aanhalingstekens, maar iets wat koördineer en kyk, laat dit reg gaan. Elkeen interpreteer of doen wat hy wil daar. Met ander woorde, hulle ortodoksie en ortopraksie pas nie, en hulle ortodoksie is totaal verskillend, soos hulle het 'n probleem hierso. Ja. Dan sê hulle hierso, the Koran teaches that infidel women can be lawfully taken for sexual use. It's allowance for a man to take captives of the right hand. 4.3, 4.24, al die verwysings heel dan daarso. On October 7, when a massive pro-Hamas demonstration was held in Istanbul, the participants shouted, "ഖൈബർ, ഖൈബർ, 𝐻𝐻𝐻𝐻𝐻." It is the first verse of the jihadist chant and refers to a Muslim massacre of the Jews in 628 Common Era. In the town of ഖൈബർ in northwestern Arabia, now Saudi Arabia, where the army of Islam's Prophet Muhammad massacred ഖൈബർ's Jewish population. The full verse is ഖൈബർ, ഖൈബർ, 𝗔𝗕𝗏𝗃. Klomp woorde daar, en dan sê dit hier so, it translates to ഖൈബർ, ഖൈബർ, O Jews, the army of Muhammad will return. So hulle sien hulle self seker as die vervulling van hierdie profesie, dat hulle moet teruggaan en die werk klaarmaak. En die arm is dit te elimineer in die grond vat. Dis wat dit so baie moeilik maak, nee? Meanwhile, a jihadist preacher in Turkey, Abu Hanzala, also known as 𝗔𝗕𝗦𝗔, endorsed Hamas's attacks and called for the destruction of the Jews, while referring to them as apes and pigs. The Islamic scriptures do the same. Totale eliminering daar. This murderous hate does not solely target Jewish people. Islamic religious sources largely refer to all non-Muslims, kafirs or infidels with hate and dehumanization. Dit is ons en almal daar. Dan is daar die akademikus Dr. Bill Warner. Hy skryf, he details how Islamic scripture refers to the kafir. The Quran defines the kafir and says that the kafir is hated, mocked, punished, beheaded, confused, plotted against, terrorized, annihilated, killed, crucified, made war on, ignorant, evil, disgraced, cursed, stolen from, raped, and a Muslim is not the friend of a kafir. Met al die verwysings daar. Christians and Jews are infidels, but infidels are kafirs too. Polytheists are Hindus, but they are kafirs. The term infidel and polytheist are religious words. Only the word kafir shows the common political treatment of Christian, Jew, Hindu, Buddhist, animist, atheist and humanist. Soos hulle hele leer, ortodoksie is eliminering van al die mense. Ons gaan nie tyd hê om nou alles hier te lees nie, miskien moet jy net die laaste bladsy daar saamvat en lees wat hulle daar sê. So sê hulle, the main problem therefore is that until the root cause of the jihadi slaughters and abuses against non-Muslims is understood, these attacks are likely to continue and be justified by people who may not know what they are talking about, but do not know that they do not know. Iran, Qatar, and Turkey, the heads of the snake, must not be allowed to get a pass. They all have to be held accountable. The US should relocate its airbase in Qatar to its real ally, the United Arab Emirates. Hamas is a problem not only for Israelis and Jews. Rabbi Lord Jonathan Sachs said, "The hate that begins with Jews never ends with Jews. Hamas is part of a problem of global jihad
that threatens innocent human lives everywhere, as well as civilizations, cultural and intellectual diversity. As Andrew McCarthy, author and prosecutor of the blind Sikh, Omar Abdul Rahman, who planned the 1993 World Trade Center bombing, put it, "Jihadist war against Israel is the reason Hamas exists." En hierdie berig is geskryf deur �𝐬𝐵, a Turkish journalist, a research fellow for the Fire Loss Project, and a distinguished senior fellow at Gatestone Institute. As iemand hierdie wil hê, ek kan dit vir hulle aanstuur per WhatsApp of e-post, dat die mens weet wat is die siening en die leer van Hamas. Anders verstaan hulle verkeerd daar. Dit is eintlik baie, baie tragies, maar hulle doel is die totale eliminering van Israel, en daaroor moet Israel hulle elimineer uit Palestina uit. Anders gaan hierdie oorlog nooit ophou nie. Soos die oorlog is nie teen die Palestynë nie, maar teen hierdie moslim ekstremiste groep Hamas. Ag, die kykers, ons is al klaar oor tyd al. Ons sê vir julle totsiens, tot volgende week, mooi bly. Kykers, baie dankie dat julle ingeskakel het. Ons sien uit vir volgende week wanneer ons weer die koerante kan bespreek. Baie dankie.